Lorenzia Smit is die hoofmeisie van Hoërskool Kelmo en ook die kaptein van haar netbalspan. Sy het groot drome om volgende jaar verder te studeer en is gekeer vir die Universiteit van Stellenbosch en droom om te kwalifiseer om vir maties netbal te speel. Maar sy kort hulp om klasgelde en kosgelde te betaal. Ga na die webtuiste op die skerm en jy kan 'n verskil maak in Lorenzia se lewe. Nuwe episode van Letitia se Taxi wys elke donderdag aand om 9:00 net op Via.